Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie vrydagoggend en ek hoop dat dit vir jou baie mooi dag en 'n mooi naweek gaan wees. Ons gaan voort met Romeine. Onthou Paulus wat nou gesê het, baie opgewonde, hy het 'n bietjie wil kom ontspan en kom kuier saam met die gelowiges in Rome. En dan van vers 25. Maar nou is ek vereers op pad na Jerusalem in diens van die heiliges. Macedonië en Achaia het dit naamlik goed gedink om 'n bydra te maak vir die armes onder die heiliges in Jerusalem. Hulle het dit goed gevind en was dit bovendien aan die heiliges verskuldig. As die heidene in hulle geestelike seëning gedeel het, is hulle dit tog ook aan die heiliges in Jerusalem verskuldig om hulle met materiële seëninge te bedien. As ek dit dan afgehandel en die opbrengs veilig aan hulle besorg het, sal ek by julle langs na Spanje reis. En ek weet dat wanneer ek na julle kom, dit sal wees met die volle seën van Christus. Nou, vriende, wat sien ons hier? Hier is gelowiges in Macedonië en Achaia wat voel maar die Here lê dit op hulle harte, dat hulle moet vir die armes, daar in Jerusalem is gelowiges wat baie swaar kry. En hulle wil een dankoffer so in toe stuur. En hulle vertrou dan vir Paulus daarmee, en sê Paulus, jy, asseblief, hier is dit, ons het ingesamel, gaan gee dit daar, en dit moet asseblief gebruik word, as een seëning, ook vir die arme mense daar in Jerusalem. Wat een mooi gebaar. Is dit nie prachtig, he? Kom ons bid saam. Heer almagtige God, ons ook om vraag dat U ook maar op ons harte sal druk, wanneer en vir wie ons kan help en hoe ons kan help. Ons vraag dit in diep afhanklikheid in die naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Vriende, mag U dan nou een baie mooi dag hê en een baie mooi naweek hê. Tot ziens.